ZFM 90.5. Gewoonlik maar deur my ma probeer maar uitvind, hoorie, wat gaan aan, wat die nou is, en giet. Ja, en ek dink vir myself, ek is maar net so baie so besig by die skool is. Ek het maar net nie tyd om altyd, jy weet, iets te sê nie, en vir my is dit maar, joh, als gaan maar giet die hele tyd, so kan nie veel klaar nie. Nou, behalve vir die redenaars, wat so ander activiteite neem jy aan deel? So ek beskou myself so bykie as een kultuurakker, so ek is by die redenaars, public speaking, muziek, so ek speel in schoolse orkeste. Ja. Wat speel jy? Ook. Ek speel tromboon en altviool. Oh, wow. Ja. Okay. Het jy al gehoor van die uber bekende band wat al was op die tyd, Ken Jy My Oma? Nee. Yes. Dit was letterlijk vir 5 jaar die grootste ding in Affies gewees. Maar ons is nou iewers in die muur, jy sal ons sien. Okay. Ja, ons sal hier kyk. Okay, en dan sing jy? Koor? Ja, ek doen ook koor en als. Okay. Roydas. Ja, ek het toevallig ook, het ek maar 'n band ook daar wat ons daar by die school begin het. Ja, vertel nog. Ja. Sout en peper. Ja, ons noem ons self sout en peper. Vir duidelike rede is ek die sout, ander outies is die peper. En ja, ons is maar net daar om altyd 'n lekker tyd te maak, jy weet. Ons maak maar musiek saam met mekaar. En ons skryf julle self of slaat julle paar lekker covers uit? Op die oomblik is ons maar 'n coverband, maar ons hoop in die toekoms, soos wat ons meer musiek met mekaar kan maak, en ons hoopelik een of twee van ons eie songs daai. Wat is die type genre? Rock and roll, is jy 'n bietjie punky? Ons gaan vir daai indie tipe vibe. Ooh, lekker Mumford & Sons vibe. Ja, ja. Love it, is my vibe. Wel, Nina het nou van volgende verjaarsdag 'n band gekry wat sy kan boek, maar ons gaan nou verder gesels met Mpumi en bietjie gesels oor die redenaars wat hy gedoen het en 'n verskriklik inspirerende toespraak. Man, ek het so gekyk toe ek wens ek kon so gepraat het. Ons is 'n voormalige adjunkhoof of voormalige onderwyser, meneer Marius Libbe. Nou, ons het van Mpumi gehoor die eerste keer toe ons 'n ongelooflike redenaars toespraak gesien het. Ja. Wat gaan oor Afrikaans en Driekus Duplessis en vuiste en die vooruitgang van ons taal en alles. Ongelooflik. Kyk, dis nie sommer 'n ding wat jy net intik in ChatGPT en sê skiet vir my met 'n redenaars toespraak nie. So waar kom al die navorsing en die agtergrond vir hierdie toespraak van jou nou vandaan? So met redenaars die spraak is daar, jy weet, daar's baie mense daarby betrokke. Baie van die onderwysers by Affies, soos juffrou Jacobs, juffrou Lucinda, help baie gedurende daai tyd. En gewoonlik wat my baie, die persoon wat eintlik my die meeste invloed gegee met die toespraak, wat met my sit en praat en net vra oor die watse rigting wil jy vat met dit en dit. Dis mevrou Christine Neser. So sy sal altyd vir my vir 'n paar vrae, ek gee van net die boodskap wat ek tot 'n mate wil oordra. En sy vind altyd net die regte manier om die regte woorde by mekaar te sit. En as dit nou nodig is, dan weer eens daar by Affies, dan verander ons daar en daar, hier en daar, ons haal 'n paar woordjies uit. En dan van daai punt af moet ek maar net die ding oefen, inkry en tot 'n punt waar ek het met, jy weet, 100% selfvertroue kan opsê. So was die hele Driekus geveg om dit nou te vergelyk met Afrikaans en jou lewe, was dit jou idee om die Driekus ding deur te trek? Ja, ek as redenaars spreker is nie noodwendig soos die snaakste spreker nie. Jy is meer ernstig. Ja, ek is altyd ernstig. Dis net een paar giggles het ons uitgekry. Jy het. Ja, nee maar, mevrou Neser het altyd, sy stuur maar deur en dan vra sy, hoorie, kyk maar hier. Denk jy hierdie kan werk vir jou, is dit die type boodskap wat jy wil... Ja, pas dit by jou persoonlikheid, anders kan jy dit ook nie met selfvertrouwe sê. Ja, ja, en ek dink ook, jy weet, ek kla nooit oor die toespraak nie, dit is altyd so goed, en ek voel altyd, dit pas my 100%, en ja, ek is net blij as ander mense daarna luister, en hulle geniet het ook, so dit is maar die groot doel daarvan. Nou, sorry, dit is nie die eerste keer wat die redenaars toespraak viral gaan, dit is crazy. Ja, ja, wees jy net, nee, inspirerend. Nou, ek wil gauw hier met julle oorfoon en daar so aansit, want soos jy sê, jy weet hierdie redenaars toesprake, dit val nie net uit die lig uit nie, daar is baie mense wat betrokke is, maar daar is 'n paar van die betrokke partye, wat nou graag vandag net vir jou ietsie wou gesê het, aangesien jy nou hier is, en dit is onder andere juffrou Adriette Jacobs, sy is jou redenaars juffrou, nee? Ja, ja. En dan Lucinda van die Westhuizen, sy is jou Afrikaanse juffrou. Ja. En seker, altyd is baie trots op jou, maar jy is 'n klein boodskapie van hulle af. Hallo Pooms, dis juffrou Adriette. Pooms,
Ek onthou met jou heel eerste kompetisie in graad 10 by die heel eerste ronde van die ATKV. Het die mense nadat jy gepraat het na jou toe gekom en vir jou gesê jy is ons volgende president. En dit was vir my so opvallend dat so baie van die kommentaar op Facebook na hierdie toespraak van jou dit net weer beaam het. En dit is vir my so 'n voorreg om te weet dat ek saam met so 'n jong man 'n pad kon stap. Een wat ek en so baie ander mense oortuig is nog 'n groot rol in ons land se toekoms kan speel. Pooms, jy kan praat, jy praat met mense en dis 'n gawe. Mag jy regtig aanhou om met mense se harte te praat in die taal van hoop en respek. Dit waarvan jy vir so baie van ons die grootste voorbeeld is. Affies, dis al jou broers en jou onderwysers is so trots op jou. En ons wens vir jou net die allermooiste toe. Hallo Pumsie, dis juffrou Lusinda. Ja, ek onthou nog toe jy graad 10 saam met Katlego in my klas ingestap het. Jy was van die begin af so begeesterd om hierdie nuwe aktiwiteit aan te pak. En dit was my so lekker om met iemand te kon werk wat wil presteer. Jou harde werk het reeds in graad 10 gewys toe jy tweede geëindig het met die ATKV landsfinaal by Buffelspoort. Jy het egter nie toe opgehou met jou harde werk nie. Inteendeel, jy wou werk vir die eerste plek. En jou harde werk het vrugte afgewerp toe jy 'n eerste plek behaal in 2023. Maar die kersie op die koek was egter die jaar toe jy jou tweede eerste plek behaal. Dit was jou heel mooiste toespraak nog ooit. En ons is so trots op jou. Mag jy altyd so hard bly werk om jou doelwitte te bereik. In my oë is jy beslis 'n gebore president. Mag dit met jou goed gaan, liewe Pumsie. Ah, oh. Pumsie, en nou? Wat sê jy nou? Nee, ek's net ongelooflik dankbaar vir hulle hulp en ja, nee, as ek dink 'n groot deel daarvan gaan uit na die tipe skool en omgewing wat Affies is. As dit ook nie te danke aan hulle was nie, sou ek nie die voorreg gehad het om met sulke ongelooflike onderwysers te werk nie. So ja, nee, ek's net vir ewig en altyd dankbaar. Sy meneer Marius is skoon bewoe. Weet jy, ek wil regtig net van hierdie geleentheid gebruik maak. Ek wil eintlik vir meneer Joint en sy vrou Corlia dankie sê, want hulle het in graad 7 daar in ons kantoor gesit en vir drie seuns plek gegee en ons het nie geweet hoe en waar nie en hulle het net gesê bring hulle. En ja, as dit nie vir hulle was nie, sou Pumi dalk nie in Affies gewees nie. So ek wil regtig meneer Joint en sy vrou baie dankie sê. So ek dink toe meneer vir Pumi Affies toe gevat het, jy weet die groter prentjie gewys het. Maar ek dink jy is 'n man van groot drome. So ek dink jy het obviously groter drome vir nog vir na Affies. So vertel ons bietjie, wat is Mpumi se grootste droom? Wel, op die oomblik wil ek as my goed uitdraai, Stellenbosch gaan swat en ek wil graag regte daar gaan swat en jy weet, ek wil net vir myselfe naam uitsit. So. Ja. So jy sê jy het by klomp universiteite aansoek gedoen? Ja. Jy het oral probeer? Ja, dis maar so 'n bietjie van die angs wat ook ingeskop het. Ek het maar net gehoop hulle vat my net daarom en ontvaar my net. En toe jy nou Maandag daai e-pos gekry, nê, meneer? Ja. Vertel ons bietjie. Ja, so ek het 'n e-pos ontvang vanaf die Johan Rupert beurs. Ja. En hulle het gesê hulle is voorberei om of berei daarvoor om vir my 'n beurs aan te bied. So wat die beurs insluit is alle kostes vir die vir studie en akkommodasie soos by die koshuis en so aan word hanteer en ja, dit was die beste nuus wat ek daai week ontvang het. So hierdie beurs nou is die Johan en Gaynor Rupert Foundation se beursprogram en dit is nou by die Universiteit van Stellenbosch. Ja. Nou gaan jy daartoe. Ja, ja. Is jy seker jy is toegerus vir dit? Ja, hoorie, ek het veel van die keuse nie, maar ek pak dit maar 100%. Hoorie, dis 'n ongelooflike plek vir studente wees. Ja. Dis seker een van die beste plekke in die land om te studeer ook en is beautiful. Maar jy moet nou nie daar
laat al daai wynlande jou plat trek nie, jong man. Hoor, nee, glad nie. Die versoeking is baie daarso, glo vir my. Maar luister, ons weet jy's nou op pad Stellenbosch toe. En ons het sulke goeie vriende van die stasie. Een van hulle is Erik van 'n Walt van Kire Valleys, wat jou vandag wil bless met 'n paar Kire Valleys. En hy het sommer vir jou 'n cap ook ingegooi. So baie dankie, Erik in Kire Valleys. En so hy het 'n mooi dingetjie gesê daaroor, nê? Ja, sy het, dit was haar idee. En sy het gesê, hy kort 'n paar Valleys vir Stellies. So, dit is vir al jou avonture. En ja, mag jy diep spore trap daar waar jy gaan en in die mense se lewens wat jy gaan aanraak. En dankie dat jy so inspirerend is. En ek kan sommer sien in die manier, natuurlik jou ma is so trots hier waar sy sit. Maar ek kan net sien hoe diep spore het jy in meneer Maria se lewe geloop. En ja, dankie vir jou harde werk en dat jy ander kinders wat opkyk na jou inspireer om dieselfde te doen. As daar nou sienkie of 'n dogtertjie daar buite is met groot drome, wat nou na jou luister, wat sal jy vir hulle wil sê? Ek dink die groot ding om te onthou is, wees net selfversekerd in jouself. Dit voel altyd asof jy op 'n punt kom waar jy alleen is en jy is nie seker of jy jou doelwitte kan bereik nie. Maar ek is daarom so bevoorreg om te weet, ek het vir mense soos meneer Marius, my ma, juffrou Jacobs, juffrou Lucinda, almal wat agter my staan en my net altyd aanmoedig om net my alles te gee. So ja, wees net versekerd in jouself en weet dat daar altyd iemand is. Want daar het jy dit, as jy nog nie Mpumi se toespraak gesien, sy redenaars toespraak, man, dit is oorals op die internet. Gaan Google net redenaars, dan pop hy heel bo op. Ja, gaan bederf jouself met dit vandag. Ons hou jy met 'n valkoog dop, jong man. Ja. En ek kan nie wag om te sien wat jy gaan bereik nie. Absoluut.